Goeiemôre op hierdie heerlike woensdagoggend. Gisterand toe ek uitgestap het, was die swaar weer daar buitekant, die dreining van die weerligte en ook deur die nag het dit gereën en toe ek vanoggend uitkyk, toe is alles mooi nat en groen en die heerlike gesang van die voëls wat vir ons aandui, dis 'n nuwe dag, 'n mooi dag wat die Here vir ons gegee het. En in hierdie dag bid ek dat dit met jou in alle opsigte moet goed gaan. In 3 Johannes 2 vers 4 lees ons in die woord van die Here: Geliefdes, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is. En dit was die algemene gebruik in daai tyd, as jy vir iemand gegroet het, het jy vir hom sê, ek wens dat dit met jou goed gaan en dat jy gesond is. So almal het dit gebruik en ons doen dit vandag ook. As ons iemand groet in Engels sê ons hom goodbye, dat dit met hom goed sal gaan. En ons sê ook vir hom in Afrikaans, mag dit met jou goed gaan, en ons groet en ons stap weg. Maar Johannes kom en hy sê iets by in hierdie teksverse. Hy sê dat dit met jou goed gaan soos wat dit met jou siel goed gaan. Nou vanmôre wil ek vir jou sê, jy is jou siel. Jy leef in jou siel. Jou liggaam gaan sterf, maar jou siel is ewig. Hy kan nie sterf nie, dis jy. Dis jy wat altyd leef. En die wonder van dit alles is, jou siel is ook jou rede, jou denke, jou verstand, waar jy jou lewe beplan, waar jy jou lewe oordink en wat jy alles doen. Jy leef eintlik maar in jou siel, in jou liggaam. Maar jou siel bepaal wat jy doen en jy optree. Ek onthou van 'n wetenskaplike wat ook gesê het, die meeste van die mislukkings wat jy in jou lewe gehaal het, of gehad het jy gedink, jy het dit self gedink, jy het gedink jy gaan misluk en dan misluk jy, en nou nie verbaas wees as jy misluk nie. As jy anders gedink het, elke keer dink ek gaan sukses behaal, dan behaal jy sukses, want jou denke beheer jou lewe, dit beheer jou liggaam en jou optrede van jou liggaam. Ek onthou toe ek golf gespeel het, daai tyd, was daar 'n sekere puitjie, die 9de puitjie wat jy oor 'n dam moes geslaan het, na die green toe. Elke keer as ons daar gekom het ons die swakste balle gevat en geslaan, want ons moes oor die dam slaan. Dit was ook so dat jy nie eens die puitjie kon sien nie, dit was omtrent 2 meter onderkant die wal van die dam, so jy kon nie die puntjie van die vlag sien. Maar elke keer het ons dit in die dam geslaan, elke keer die bal in die dam ingegaan. Tot op 'n dag toe ek kom en sê ek, vandag vat ek die duurste bal wat ek het, en ek gaan hom slaan en ek gaan by die pen val. En dit was ook so, toe ek my denke verander en my optrede verander, het ek sukses behaal. So, jy leef in jou siel is baie belangrik vanmôre. En as jy in jou siel gesond kan wees, dan weet ek vanmôre gaan dit ook oorspoel na jou hele lewe. Hy sê, want ek was baie bly daar was broeders kom met jou waarheid getuig soos jy in die waarheid wandel. Ek het geen groter blydskap as dit nie, dat ek hoor dat my kinders in die waarheid wandel. Curzon het iets geskrywe. Hy sê, Name-it and claim-it teachers love to camp on this verse, and the prosperity teachers refer to it saying, God wants everyone to be healthy and to prosper financially. Dis waar, in 'n mate. Maar ons kan nie vanmôre daarop staan en sê, dis 'n beginsel nie, dat jy eenvoudig moet gesond wees, en dat jy eenvoudig moet voorspoed in jou finansiële situasie moet geniet nie. Dis 'n gawe van God in ons lewe, waarvoor ons vanmôre vir ons kan dankbaar sê as dit so is, maar as dit nie so is nie, dan kom dit nie vanmôre daarop neer dat God vir ons kwaad is, of dat ons iewers iets verkeerd gedoen het, of dat ons verhouding of ons geloof teenoor God verkeerd is nie. Dit het niks daarmee te doen nie. So Curzon gaan verder en hy sê, but in so doing they fail to understand that John is not propounding a principle but offering a prayer. Because I want my kids to be blessed, because I want to be blessed, I pray this prayer as well. Ek bid ook vanmôre vir jou en vir my huisgesin, dat die Here sal sorg dat dit met ons goed gaan, en dat die Here van hierdie dag sy hand vir ons sal oopmaak. And sometimes it's only through brokenness and pain that blessing and ministry are born. Ons weet ook vanmôre dat dit is in ons pyn en ons seer kry, dat ons leer om op God te vertrou, dat ons leer om ons vertroue eerder op hom te stel as wat ons self kan bereik. En baie keer help hierdie seer kry en die probleme wat ons optel om vir ons in ons eie bediening teenoor ander te versterk, sodat ons werklike boodskap kan hê. Ek self persoonlik luister eerder na 'n persoon wat uit sy hart, sy ervaring en ondervinding deur sy swaar kry met my sal deel, as wat hy bloot klomp goed aanhaal wat hy uit 'n boek gelees het of iewers waar gehoor het. Some of us preach sermons. Others are sermons as they continually deal with pain and loss.
Therefore it's a damnable heresy for anyone to apply those who are sick lack faith, or that those who are poor are second-rate believers. Dis eenvoudig nie waar, dat as ons lewens nie net alles goed gaan en alles mooi lyk, dat ons noodwendig 'n goeie verhouding met God het nie. Dis soms bloot net genade dat dit met jou goed gaan in hierdie dag. Die Bible Sense Lexicon praat oor die siel van die mens en hy sê basies wat ek reeds vir jou gesê het. The immaterial part of a person which is actuating cause of an individual life. The site of the psychological faculties such as the heart, mind and conscience. So vanmôre as jy dink aan jou siel, dis jy. Dis jou beplanning, dis jou wyse van leef. Dis in jou denke, dis die manier hoe jy redeneer en optree. En dit bepaal vanmôre jou hele lewe en selfs ook wat met in jou liggaam gebeur. In 2 Korintiërs 4 vers 16 lees ons hierdie mooi woord. Dis daarom dat ek nooit moedeloos word nie. My uiterlike lewe mag afgebreek word en tot niet gaan, maar ek het 'n ander lewe binne in my, wat God my gegee het, en hy maak hierdie lewe elke dag nuut. Kom ons bid dan saam. Here onsse God, baie dankie vir hierdie pragtige lewe wat U vir ons gegee het, en dat U steeds besig is om hierdie lewe in ons binneste nuut te maak. Mag ek met hierdie lewe U alleen in hierdie dag verheerlik, om Jesus Christus wil. Amen.